27 Februarie. Beloftes aan almal wat God se wet van liefde onderhou. Ons sal geen leuns vertel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Eksodus 20 vers 16. Die negende gebod vereis dat ons die reine waarheid moet vertel, so dikwels ons iets sê wat 'n medemens se karakter kan raak. Die tong waaraan die mens vrye teels gee, moet in toom gehou word deur streng gewetensbeginsels, deur die wet van liefde teenoor God en mens. Alle bedrieglike woorde, elke poging of voorneming om ons naaste te mislei, word hierby ingesluit. Die bedoeling om te mislei is valsheid. 'n Blik van die oog, 'n beweging van die hand, 'n uitdrukking van die gelaat kan 'n leuen net so doeltreffend oordra as enige woord. Elke doelbewuste oordrywing, elke wenk of skimp wat bereken is om 'n foutiewe of oordrewe indruk te skep, selfs feite op so 'n manier gestel dat dit mislei, is valsheid. Hierdie voorskrif verbied elke poging om ons naaste se goeie naam te skaad, deur wanvoorstelling of bose agterdog, deur skinderpraatjies of nuusdraery, selfs doelbewuste onderdrukking van die waarheid waardeur ander geskaad mag word, is 'n oortreding van die negende gebod. Jesus leer dat die reine waarheid die beginsel van spraak moet wees. Laat julle woord wees ja, ja, nee, nee. Hierdie woorde veroordeel al die onbeduidende sinne en kragterme wat aan vloektaal grens. Hulle veroordeel onbedoelde pluimpies, die ontwyking van waarheid, vleitaal, oordrywings, wanvoorstelling in die handel, wat so alledaags in die samelewing en in die sakewêreld voorkom. Hulle leer dat niemand wat probeer voorgee om te wees wat hy nie is nie, of wie se woord nie die werklike bedoeling van sy hart weergee nie, as opreg kan deurgaan nie. Alles wat Christene doen, behoort so deurskynend soos die daglig te wees. Die waarheid is van God. Bedrog in al sy tallose vorms is van die Satan. Ons kan die waarheid nie praat, tensy ons gees voortdurend deur hom gelei word wat waarheid is, nie.